Goeiemôre in en om Weskus. Hoe gaan dit met julle? Jong, ek bring vir julle vandag hier na St Helena Bay Business Park toe. Ek gaan net gou omdraai. En ons wil vir julle vandag vertel van Super Auto Marine. Nou, Super Auto Marine is jare en jare en jare in die Weskus. En ons gaan net so vinnig by Elmarie inloer om vir julle te vertel wat het hulle nou al alles hier in St Helena Bay begin. Hulle is mos oorspronklik van Vredenburg. So hulle is Weskussers. Maar daar staan sy en Althea en gesels en ons is nou uit die wind uit. Dan kan julle mooi hoor waaroor daai twee gesels. Welkom, Super Auto Marine. Hallo Althea, hallo Elmarie. Kuier julle lekker hier in St Helena Bay? Ja, dis nog 'n nuwe gesigte wat hier inkom, maar ons waardeer elkeen wat hier inkom. Fantasties. Nou, waaroor gesels julle tweeetjies so? Ja. Hierdie lieflike dame vertel vir my hulle is nou van Maandag af hierso. So hulle is nou besig om hulle goedjies reg te kry, maar hier is al soveel produkte en dit lyk so mooi en so netjies en die dienste wat hulle hier gaan aanbied, is absoluut fenomenaal en dis regtig 'n moed vir Sint Helena. Dit gaan regtig 'n groot aanwins wees. Vertel 'n bietjie vir ons, wat gaan julle alles hierso doen? Vertel gou vir die kykers wat jy vir my vertel het. Hallo. Weet jy, ja, ons het lank gesoek en sweet en gewonder, moet ons kom, moet ons nie, en weet jy, die Here het maar weer eens ons pad hiernatoe vir ons gebring. Grotendeels ons gaan retail doen. Enige boot accessories, enige bootparte, ons sal dit hier hê. Ons het natuurlik ons groot besigheid in Vredenburg op die hoek van Veldere af Main Road en Joubertstraat en hulle gaan die workshop run en die showroom en natuurlik ook die groot winkel. Maar ons gaan hierso bring ons parte en accessories na St Helena Bay toe. Ons groot rede hoekom ons eintlik besluit het om dit te doen, is ons het gesien hoe moeilik dit is, veral vir die pelagiese vissermanne van die Cove en Langville wat nie die finansies het om in Vredenburg te kom vir 'n plug wat R90 kos of R50 kos nie. Dit kos hulle partykeer, 'n ou betaal R200 om 'n plug van R90 te kom koop by ons. En dis een van die groot redes hoekom ons die winkel so bietjie nader aan hulle bring, dat ons ook ons loyaliteit teenoor hulle kan bewys, soos wat hulle al die jare hulle loyaliteit teenoor ons bewys. En dan natuurlik, St Helena Bay het gegroei met die spoed van lig en so ook in ons besigheid. En daarvoor wil ons dankie sê om op julle voorstoep te kom oopmaak en dit vir julle almal makliker te maak. Ons wag vir baie stock, julle. Dis nog nie die helfte wat hier moet inkom nie, maar ja, ons probeer almal akkommodeer. Al het jy nie 'n boot nie, hier is iets op die rak vir jou huis en vir jou trailer en vir jou hond se halsband het ek 316 stainless steel fittings. So alles roes hierso. So ons verkoop 316 stainless fittings vir jou huis, jou hekke, jou whatever. En dit wat ek hier het, dit bestel ek en jy kom haal dit net by my. En dan het sy nou ook genoem dat hulle een van die dae kajakke hier gaan hê. Die lekker tubes en kom jy ook as jy nou op die lagoon of op die see of iewers wil rondspeel. Hier is goedjies wat jy kan kom kry vir die kinders wat jy mee kan rondtrek. Hier is lekker, wat noem jy die goeders, life jackets, wat 'n absolute moet is as jy op die water is. En dan het jy vir my genoem vir die bote wat jy moet check vir hulle buoyancy. Yes. Laat ons net gou-gou daarso loer. Die buoyancy van die bote is baie baie gemaklik hier, want hulle kan om die gebou ry. So hulle hoef nie te reverse met 'n boot of te sukkel met 'n boot nie. Hulle trek in, sy check die boot, die buoyancy, elke liewe ding en hy vat sy boot en hy gaan uit. Daar is geen moeilike parkeerplek of sukkel met enige van daai goeders nie. Dis letterlik soos 'n drive-through buoyancy check. Survey, ja. Survey. Surveys, kommersieel en plesier, nou al twee. So ja. Hoe vinniger en hoe gerieflik is dit? Dit is vir my 'n baie groot pluspunt. As jy op die water wil kom, wil jy op die water kom, jy wil nie sukkel nie, maar kom maak eers jou draai, laat sy check of alles reg is en Yes, en ons gee vir jou sertifikaat, SAMSA sertifikaat, en jy's reg om te gaan en dis veilig en jou verantwoordelikheid is afgeteken sodat jy weet wat gebeur en al. So ja, ons beoog om 'n One-stop boating shop hier so vir julle almal te hê. Ons fishing kayaks, soos wat sy genoem het, fishing kayaks, fully rigged fishing kayaks gaan hier kom. Ja, so ek is excited. Ek kan nie wag vir alles om te kom om sommer alles vir julle te wys nie. Ja, ons is baie baie saam met julle opgewonde en baie baie dankie vir dit wat julle Dankie. bring vir Helena. Is 'n groot Dit gaan, plesier. ek dink dit gaan ongelooflik baie mense help om hier te kan inkom en nie al die pad hoef te ry nie. Hier is regtig 'n groot verskeidenheid en dan soos jy sê, dit is nou eers die begin. Ja, dit is net die begin. Sê gou vir my presies, wat is jou adres? My adres is nommer 5 Schomber Drive, St Helena Bay Business Center, en dit is tussen die oorkant die Cove. Ja, oorkant die Cove, Steenberg Cove, oorkant Steenberg Cove. Okay, en 'n kontaknommer as hulle julle wil skakel? Ek gaan nou maar eers nog my selnommer vir julle gee. Ons landlyn is werkend, maar ek kan nie nooit nog nie sy nommer onthou nie, maar julle kan my skakel op 072 269 2353. Sy. Nou baie baie dankie dat julle gaan kom inloer, al kom verwelkom jy hulle net. En jy sê hulle, kom loer. Dit is wat ons Sint Helena Baaiers en ons Weskussers doen, is ons heet almal welkom. Baie welkom nou by ons. Dankie. Ons ken julle al die pad van Vredenburg en nou is julle sommer hier by. Ja. So baie welkom. Dankie dat julle kom kuier het. Ek waardeer. Mooi loop.